Dis toe hulle begin paniek het. Van die kar se deure was nog toe aan die een kant en aan die een kant was dit oop. Maar ek dink hulle het gepaniek en toe het hulle maar natuurlik uit die voertuig uit die kar uitgeklim. Ja, en maar die kar het net so half skuins gestaan in die pad, maar ek dink hulle het net gedink die kar gaan nou hier af gaan met hulle. Maar, En toe wil hulle nou en toe het hulle nou uitgeklim, maar in daai tyd wat hulle nou uitklim, was die water al klaar sterk bo op hulle so. Daar was nie kans vir hulle om weg te kom nie, want dit was 'n groot stormwater, want die haalkorrels wat hulle gekry was met hierdie massiewe goed. Dit het gelyk soos klippe wat die mense op mense se dakke gooi hier so. Maar ons het daar van gisteraand af, ek het hier aangekom so 2 uur het ek hier aangekom. Maar van daar van so, want kyk, hulle was weer kursus gewees en hulle almal nog saamgery het. Saamgery, die almal, hulle was 'n klomp nurse by mekaar gewees wat nog saam gewerk het. En dan met die terugkomslag en vroeg voor die aand het ek met my enige gepraat. In verband met my bakkie, dat my bakkie nou stukken was, dat ek nou nog nie waar en miskien die aand sou kom huis toe bring, maar toe hulle nou almal saamgery met iemand, met 'n pastoor wat nou saam met my in een kerk was. En laat die aand toe hoor ek maar net dat hierdie ontsteltenis gebeur het so.